Ons lees in Jakobus 2 vers 17: Geloof sonder werke is dood. Nou, dit maak dat baie mense vir jou sê, ja, maar nou moet jy reg leef en jy moet 70.000 koeksusters bak by die bazaar en jy moet nou hierdie doen en jy moet nou daardie doen en allerhande snaakse goed word toe uitgehaal wat nou die werke is en jy moet nou jou stert afwerk as jy nou jou geloof wil bewys. Maar hier is die ding. Geloof sonder werke waarvan hy hier praat is wonderwerke wat deur jou geloof ontstaan. Dinge wat jy doen om jou geloof te bewys, soos om liefde aan ander mense te bewys, om God onvoorwaardelik te vertrou en laat daar uit daai geloof uit iets moois ontstaan. Dit is die werke waarvan hy hierso praat. En as ons gaan kyk na Matteus 5 vers 10, dan sê Jesus hierso, salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Met ander woorde, jou geloof moet so standvastig wees dat jy bereid sal wees om vervolg te word omdat jy glo. En dan die volgende teksie wat ek wil lees is Romeine 1 vers 16. Hy sê, want ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is die krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Met ander woorde, ware geloof is om op te staan en te sê, maar ek is nie bang nie, want ek weet wat my God vir my kan doen. Derdens, ware geloof is 2 Timoteus 8 vers 9. Hy sê, die woord van God is nie gebind nie. Met ander woorde, niks kan die woord van God vashou nie. As ons kies om Jesus te volg en ons kies om ons geloof werklik uit te leef, dan gaan ons lewe gepaard gaan met aanvalle. Dan gaan ons lewe gepaard gaan met hier en daar negatiewe goed. Maar ons het geen vrees nie en ons het wonderwerke wat in ons lewe gebeur. Johannes 3 sien ons duidelik wat gebeur as jy jou geloof in aksie sit. Jy sê vir iemand, staan op en loop, en jou geloof maak dat jy kan loop. Jou geloof maak dat jy kan ontvang wat God vir jou wil gee. Dat jy daai blessing kan ontvang. En dit is die werke. Die werke is dat daar wonderwerke in jou lewe is. Amper soos Hansie en Grietjie, daar's 'n trail, soos die Engelsman sê, van wonderwerke in jou lewe. Kom ons sit ons geloof oor tot aksie, vreesloos, sonder om bekommerd te wees of iemand ons gaan aanval en of iemand ons gaan vervolg. Hemelse Vader, ons eer en verheerlik en ons prys U naam. Help ons om oor te gaan tot aksie. Help ons laat U woord in ons lewens so sigbaar sal wees, dat dit onmiskenbaar sal wees dat ons U dien en vir U lief is. En ons dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen.